This is the Other Rugby Pod with Reenen Steenkamp. Hello and welcome to the Other Rugby Pod, our weekly podcast where we look at women's rugby, the top 14 in France, and as we carry on, we'll also be looking at sevens rugby. We will kick off with a short interview we had with the coach of the women's box, Swys de Bruin, and straight thereafter we'll dig into what Curwin Bosch has been up to in France. And a short spoiler, he has been tearing it up. Here is what Swys de Bruin had to say. Jou span speel regtig goeie rugby. Jy weet, ek kyk nou al seker daai span vir 3 jaar. En ons het soos ek vir jou voor die tyd ook genoem het, ons al vir Nadine Rosie loskakel al 2 keer op ons program gehad in haar sevens hoedanigheid, maar dis nou die eerste keer wat ons die 15 aan 'n kant op ons program het. En die absolute verbetering in die spel is net jy kan dit nie miskyk nie. So net eerstens, dit is, ek weet julle is 'n span afrigters, maar jy staan in die hoof daarvan. So eerstens net dit maak baie mense in die land bly. Regtig. So baie geluk. Ek dink ons moet sommer begin by daai wedstryd teen die Barbarians wat ons in Kaapstad gespeel het as 'n voorwedstryd vir die All Black toets in dit was 7 September, eerste naweek in September in elk geval gewees. Ek dink ons het 59 punte aangeteken. Dit was vir my 'n eye-opener want daai was nie 'n hier jy Barbarian span nie. Ek dink op geheue was ek dink Swys jy sal beter as ek weet 3 Engeland spelers in daai span gewees. En Engeland net vir die verdoelings vir die kykers, Engeland het 2 jaar terug in die Wêreldbeker finaal verloor teen Nieu-Seeland in die laaste beweging van die wedstryd af. So daai spelers is nie hier jy spelers nie. So daai is 'n sterk span wat ons weggesit het. Wat was jou takeaways by daai game? Jy moes seker baie bly gewees het, Swys. Ja, Reenen, dit was my eerste soort van bietjie om te sien waar staan ons en wat is die situasie. Ons het net in 1 of 2 goed gewerk voor hulle, jy weet, om die bal te hou en lewendig te hou. En ja, ek moet sê, dit was nogal vir my verblydend om te sien hoe vinnig die vrouens leer, jy weet, hulle is so sponse, as jy vir hulle beginsel vertel of probeer verduidelik, dit maak onmiddellik, hulle wil dit uitvoer, en hulle wil vir jou wys dat hulle dit kan doen. So dit was nogal baie lekker geweest. Ja, daai was 'n sterk span, maar ek moet sê, daai dag het dinge vir ons net perfek geloop. Elke paas het gesit en dit het goed gegaan, jy weet. So, ek weet ook nie, die Barbarian span, hulle het baie goeie spelers gehad, ou weet nooit met hulle hoe gemotiveerd is hulle nie, maar dit was 'n goeie toets, want ons wou die game oopgemaak het, en hulle, die Barbarians, tradisioneel speel ons maar 'n vinnige oop game. So daai was 'n goeie begin vir ons gewees. Ja, die Barbarians hou van om die bal te hardloop en dit het dan bygevolg ons gepas. So dit was lekker. Ek het dit regtig, dit was vir my ek het lekker rugby gekyk daai dag. Later die All Blacks ook die Springbokke, maar dis nie hoekom ons hier is nie. So hy speel ons teen Spanje. Nou net vinnig vir die kykers. Ons met ons daai wedstryd ingaan. Ek dink ons het onlangs, en dit praat van onlangs seker die laaste 2-3 jaar of so, dink ek het ons iets soos 4 of 5 keer teen Spanje gespeel. Ons rekord teen hulle was omtrent 50-50 en die punteverskil dink ek was nooit meer as 2 of 3. So Spanje, en dit is net Spanje, maar ons het maar gesukkel om hulle onder te sit. Toe, daai dag, sit ons 36 op hulle. En ons klop vir hulle 36 punte teenoor 19. Dit was vir my nog 'n groot stap in die regte rigting. Swys, jou takeaways op daai game, wat het vir jou daar uitgestaan? Ja, Reenen, nou moet net onthou, Spanje is baie op die wêreldranglys, baie soos ons, 12-13 daar rond. En so, dit was my goed dat ons hulle gewen het, dit is gewys ons kan verbeter. Jy weet, en daai wedstryd moet ek vir jou sê, het die telling hulle nogal gevlei, ons was oor hulle. Ons het hulle geskram, ons setplay was so goed geweest daai dag. Ja, baie tevrede met hulle, met die wedstryd teen hulle, en ons het van toe geweet, die groot wedstryde lê nou voor, wat jy nou na gaan verwys, jy weet. Al die spanne wat nou opkom na Spanje en die Barbarians is heel wat beter as ons op die rangorde, en hulle, ek dink die kyker moet net een ding onthou, dat ons het net een professionele span, en dis die Bulle. Ons is nog 3 baie
baie soos amateur klub rugby spanne waar ons opponente, veral as ek praat van Japan en die beter spanne, hulle wat ons tegen gespeel het, Australië en so ook Italië, hulle is ver voor ons jare gewys professioneel gewys. So die gaping moet opgevang word en dis waar ek baie hulp kry van die Wessels en jy weet Rian Oberholzer en al die manne. Hulle wil regtig, as ek vir 'n ding vra, dan gee hulle dit vir ons soveel soos hulle kan, want dit is maar moeilik. Ons meisies werk, hulle het nie van hulle, jy weet, van hulle kom uit moeilike omstandighede uit. So ons is regtig nog nie professioneel nie, maar die mikpunt is om soveel as moontlik professioneel te raak. Ja, dit is so, ons is semi-professioneel, jy weet, as jy het met Frankryk vergelyk, die groot klubs in Frankryk, jou Stade Francais, Montpellier, La Rochelle, Bordeaux, hulle het almal 2 vol vroue squads per klub. Hulle het 'n A en B liga. En jy weet, as jy byvoorbeeld by Montpellier kom, hulle sit 2 vol squads op enige naweek op die veld. Hulle speel nooit teen mekaar nie, want hulle is nie dieselfde liga nie, maar dit is die spelersdiepte wat jy in 'n plek van soos Frankryk van praat. Jy weet, ek gebruik dit graag altyd as 'n voorbeeld om dit met ons te vergelyk. Al is dit op hierdie stadium negatief, maar dit is tog waarheen ons strewe. Is om op 'n stadium die klas van spelersgetalle hê dat ons ook, jy weet, na so iets kan gekyk. Dis obviously ver in die toekoms, maar Rome is nie in 'n dag gebou nie en vandag is hy 'n wêreldstad. So ons is wel in die regte rigting met vroue rugby op pad en ek is baie opgewonde daaroor. Soos jy sê, daai Spanje wedstryd Swys, dit was vir my ook, dit was 'n business-like performance wat ons opgesit het. Soos jy sê, vaste fasette, dit het by my aanklank gevind, want ons moes alles reg doen om 'n ordentlike telling op te sit en ons het. Toe ons volgende wedstryd is teen Japan, wat ons met absoluut ongelooflike verdediging in die laaste 15 minute gewen het. Die telling daar was 31-24. Die toestande was absoluut horribaal. Die wind het gewaai soos Hurricane Milton amper en dit het gereën en dit was Kaapstad het sy beste daai dag gegee. En alraai dieselfde geld vir Japan. Hulle het op dieselfde veld as ons gespeel in dieselfde weerstoestande, maar feit is dit is nie maklik om jou game te speel as dit so gaan nie. Veral as jy lekker oop rugby gespeel het die paar weke voor dit. Ewe skielik moet jy so speel. Jy's onder druk op die tellbord. Hulle kom vir jou. En ons het hulle uitgehou. En soos ek vir jou so 2 weke terug het ons vinnig gepraat het, ek vir jou ook gesê, daai wen, daai Japan wen, dink ek het die span as 'n groep soveel laat groei. Stem jy saam? Ja, beslis. Daai was die waterskeiding wedstryd gewees in laat hulle glo in hulle self. Want jy weet Japan se vaardigheidsvlakke is ongelooflik goed. Hulle maak die game vinnig. Hulle kan offload. Hulle is regtig 'n span wat as jou verdediging nie goed is nie. Maar ek moet sê Bafana, ons verdediging coach, het daai dag vir my gewys wat in hom steek, want ons het so goed daai week voorberei. Ons het geweet as ons verdediging reg is teen hulle en ons kan hulle agter die voordeellyn keer en ons kan elke tackle lelik maak en want hulle wil mooi ook vinnige rugby speel. Dis nie tradisioneel hoe ek van rugby hou nie. Ek wil self net vinnig speel en die game oopmaak, maar ek moet sê daai verdediging daai dag het ons deurgetrek. En dit het ons, en ek sê altyd, as jy wil weet wat is 'n span se ingesteldheid, kyk hoe tackle hulle, kyk hoe verdedig hulle en prakties waar daai vrouens van ons het daai dag vir my gewys. Hulle speel vir meer as net rugby. Hulle het vir mekaar gespeel daai game hoor. Ja, ou kon dit sien ook op die veld en ook toe die uitvletjie plaas, hoe bly hulle was en jy weet jy's bly as jy wen, maar dit was meer as dit daai dag. Dit was jy kon sien hier het dit vir hulle baie beteken. Toe die volgende week speel ons teen Australië en gee my gou 'n oombliekie want ek wil dit in perspektief stel. Ons wedstryd gemiddeld teen Australië voor hierdie wedstryd was ek dink 2 of 57-5 in guns van Australië. Daai 5 beteken ons kon 'n 3 teen hulle drukkie. Dit is maar net hoe ons punte gedeel het. Ons kon nog nooit as ek reg is die Swys 3 teen Australië druk voor daai game. Ja, ons kon nog glad. Ons het daai klas al verlore opgesit en hulle elke liewe keer. Nie net het ons daai game toe nou net ons het omtrent verloor 33-26, maar ek was verskriklik trots geweest. Ons het 4-3 gedruk. Nadat ons nog nooit 'n 3 teen hulle kon druk.
Nou right, ons het verloor, dit is so. Dit is nie lekker om te verloor nie, maar die positief is wat ons uit daai game uit kan vat, nê? Ek dink nie daar is genoeg papier om dit op neer te skryf nie, want dit is verskriklik baie. Hoe voel jy oor dit, Swys? Stem jy saam? Jy weet, jy's 100% reg. En met die laaste aangee, as ons senter besef dat die vleuel is oop, jy weet, dan het ons die wedstryd, ons sou hom gedra het, sy sou agter die palle gaan druk het. Maar behalwe die telling wen of verloor, ons het voor daai wedstryd gesê, vergeet die skoorbord. Ons wil 3 druk en ons wil dit geniet en ons wil speel en ons wil vir die Here sê dankie vir ons talente. Ons het die aandag weggehaal van Australië af, want hulle is baie goed. Jy weet van die 7's daar af en soos jy sê, ek dink was dit 57-5 die gemiddelde telling teen hulle is eintlik in 'n ander liga as ons 'n ander level. So daai wedstryd as ons hom kon dra, maar ek het na die tyd vir almal gesê dis 'n perfekte ding. Daai uitslag was so goed geweest, was een paas weg van 'n ongelooflike oorwinning in vroue rugby vir Suid-Afrika. Maar partykeer moet jy nie daai paas wegkry nie want ek dink nie ons moes hulle nou al wen nie. Dan sou ons planne vorentoe te vinnig gewees het. Dan sit jy weer met mense wat dink hulle klaar arriveer in groot koppe en ons het te veel werk nog oor. Ons is eintlik maar nog 30% waar ons wil wees op pad vorentoe en dis 'n baie goeie uitslag gewees, maar ek is bly eintlik. Dit klink vreeslik om te sê, maar ek's bly eintlik ons het hom nie deurgetrek nie. Dit is baie interessant dat jy dit noem, dat ons op 30% is op pad vorentoe en so, want dit is waarheen ek dit nou wil stuur. Maar ek wil die Italië game wat ons toe nou daarna gespeel het, wil ek gebruik om dan nou aan te sluit by dit dat ons pad vorentoe vat. En ek wil spesifiek na ons slot verwys, Vanja Obisi, die 5 slot ek is. Sy het vir my teen Australië een van haar heel beste wedstryde nog ooit gehad. Sy was onhanteerbaar. Hulle het nie geweet hoe hulle dit betaai het. Toe teen Italië is ek reg sê Swys, hulle het daar 'n bietjie ingetrek. Sy het nie regtig daai bewegingsvryheid gehad. Eintlik albei ons slotte. Het nie daai bewegingsvryheid gehad wat ons gehad het teen Australië nie. En hulle moes dis nou maar die nature of the beast, vaste 5 rugby. Sy moes nou baie vaster game speel, so sy was minder sigbaar. Maar sy het nog steeds blerry goed gespeel. Maar daai Italië game het weer vir my ander goed gewys. Daar het ons die bal ook weer 'n bietjie lekker gehardloop. Ek dink daai 1-3 spesifiek van die vleuel Malinga wat my Dean Roos 3 defenders getrek het in die middel en toe perfekte paas weggegee het, die spasie vir Malinga oopgemaak en sy het die geleentheid gehad om haar spoed te wys en sy's deur. Jy weet, dit kon ons nie teen Australië regkry, maar dit kon ons nou 'n week later wel regkry. So daar is ook vir my definitiewe vooruitgang gewees. Stem jy saam? Ja, daai wedstryd was my reaksie bietjie anders as teen Australië. Okay, hulle het vir Waina ons slot toegemaak in die lynstaande. Die Italianers is bekend hoe hulle jou lynstaande spoil en steel. So hulle het goed gedoen. Jy moet altyd na jou opponente kyk as hulle iets goed doen. Maar daai wedstryd het my net weer geleer dat ek moet gewoond raak aan vroue skeieregters hoe hulle die wedstryd interpreteer. Byvoorbeeld as ons hulle skram en die ref sê vir die nommer 9 use it. Ek wil dit nie use nie. Ons skram hulle dan nou vir 'n penalty. So daai tipe goed het my gevang en die saam met die TMO ook, jy weet dan hulle skop het 50-22, dan is dit nie een nie, want die bal was teruggepaas. Sulke tipe goed en selfs die laaste paas het hulle hom afgeklap. Daar's geen TMO wat sê kyk weer nie. En so daai wedstryd het ek een ding besef, ek sal moet gaan nou in hierdie tyd vorentoe en die vroue skeieregters ook bietjie meer ontleed. Hoe hulle reageer, wat hulle doen, want ek is nie ou wat vloek nie, maar ek was die hoogste bliksem in gewees daai wedstryd omdat ons al die goed reg gedoen het, maar ons het die wedstryd verloor met beslissings wat ek net nie verstaan het nie. En ek sê nie dis skeieregter wat die fout gemaak het nie. Ek moet leer. As ek nou 'n rassie kon speel, het ek vir jou 21 klips uitgehaal vir goed wat ek wou vra. Maar ek kan nie. Ek gaan dit nie doen nie, maar dis die frustrasie wat ek ook. So ek het geleer van skeieregters. Ek het geleer van hoe dink die vrouens. Ek het soveel lesse geleer. En ek sê glad nie dat die skeieregter ongeoorloof was of iets nie. Dis net interpretasie saam met die TMO. So selfs ons een geel kaart, ek sien nie die kop kontak nie. Ek sien so van die skouer af stop so hier by die wang en geel kaart, jy weet, en hulle het 14 punte aangeteken.
in daai tyd. So ek is nou nog, ek het eergisterand weer wakker geskrik. Toe verstaan ek nie van wat het in daai wedstryd presies gebeur nie. Want ons het regtig waar teruggekom en baie goed gedoen. Italië is 'n baie beter gereide span as ons, maar ons was daai dag ek het regtig gevoel die munt het nie na ons kant toe geval daai dag nie. Jy weet, jy verwys na daai wat ons gedruk het op die teenaanval, was pragtig geweest. En dan as jy gaan kyk wat is die vorentoe aangee, as die hand duidelik wys, die vingers wys paale toe, die hand wys vorentoe, die team ou kyk nie eens nie. Jy weet so, dis hoekom ek sê ek moet gewoond raak aan die officiating. En ek sê weer, want ek kan nie nou in die moeilikheid kom nie, ek het nie geld om boetes te betaal nie, maar ek sê weer, ons almal, ons moet gewoond raak aan wat is vroue dissipline op die veld. Dis bietjie anders. Hulle is ongelooflik kwaai met sekere goed wat hulle nie in mans rugby is nie. Jy weet, soos ons kram hulle, soos ek net nou gesê het, ons het hulle, dis ons wapen. En dan vir die skeieregter om te sê, gebruik dit nou, maar jy gevat ons wapen weg. So, jy weet, ek sal daai goed, maar ek is in kontak met die regte skeieregters en persone, sodat ons reg coach, dat dit nie weer met ons gaan gebeur nie. Ja, jy weet, dit bring my nou by ons laaste aspek wat ons gaan bespreek, en is die pad vorentoe. En jy weet, 'n ou groei in die ding in. Obviously, soos jy sê, vroue rugby is vir jou nie, jou CV, buite dit is wel bekend, daar's vir my geen doel om dit te herhaal nie. Maar vroue rugby dit is 'n ander ding. En 'n ou groei dit in en jy leer, weet soos jy sê, reëlinterpretasies ensovoorts. Dit bring my nou nie heeltemal by reëlinterpretasie, maar en verskeieregte sien, maar dit is deel daarvan, die pad vorentoe nou. Die wêreldbeker dink ek is oor 11 maande. Wat lê nou voor vir ons vrouens? Wat lê voor vir Swys de Bruin? Wat lê voor vir die Afrika span? Wanneer speel ons weer? Teen wie? Ek weet jy het op 'n stadium gepraat van beleidingskampe. Wat kan ons, die publiek, verwag om te sien nou in die volgende tyd? Ja, dis nou baie interessant. Ons het nou dis afseisoen nou, so ons werk baie hard in ons kondisionering, krag en kondisionering van ons vrouens en ons spesialiste gaan ook uit na die unies toe nou om hulle te help dat ons hulle fikser vinniger en groter kry. So dis eintlik nou die tyd van dit en dan begin die kompetisie. Die vrouens se Karibeker is dan die einde Januarie, Februarie, Maart. So in daai tyd het ons net kampe waar ons hulle in Desember, Januarie, Februarie en Maart bring ons hulle in vir 7, 8 na 10 dae toe en ons pas dit saam met die samewerking met die provinsies, doen ek kampe en ontwikkel hulle soveel as moontlik. Dan eers daarna gaan ons op 'n toer, in April maand gaan ons op 'n toer oor see om soort van dieselfde omstandighede te kry as wat ons gaan kry daar. Ons speel teen 2 klapspanne, ons speel weer teen Spanje. Want die probleem is jy kry nie games gereeld teen die Real McCoy nie. Ek wou teen Frankryk gespeel het, teen Ierland. Hulle programme so, hulle kan jou nie inwerk nie. So dis ook nogal 'n nuwe uitdaging wat ek het met ons ouens. En dan daarna speel ons in die African Cup. Ek weet nie waar presies gaan dit wees nie. Maar dis in Suid-Afrika. Dis nie weer in Madagaskar nie. Okay. As ons terugkom, ek spring nou al vooruit, as ons dan terugkom 2 maande voor die Wêreldbeker in Augustus, gaan ons definitief 1 of 2 friendly speel teen Nieu-Seeland se uitnodigingsspanne. So ons het nie die leaksheid van die mans met die hoeveelheid wedstryde nie. Jou hande is bietjie vasgebind wat dit betref, maar ons werk om dit. Ons sal genoeg geleentheid kry om wedstrydfiks te wees. Ons sal genoeg oefenwedstryde te mekaar ook speel. So die hele proses wat ons aanpak is maar alles boublokke na die Wêreldbeker toe. En toevallig vanaand nou, terwyl ons praat, is die draw uit van, ons sal op nou nog nie sien nie, maar die draw is uit in watter afdeling ons gaan speel en teen wie ons gaan speel. So dit is nou 'n interessante tyd nou, want as die meisies eers sien die draw is uit en ons almal, dan voel dit okay. Nou weet ons wat is die troudatum, nou moet ons alles reg kry vir dit. Ek wil net gou een ding noem, in ons pad vorentoe, 'n les wat ek geleer het van vroue rugby teenoor die mans. As die vrouens gelukkig is, hoe jy oefen, hoe hulle sing in die bus, hoe happier hulle is in die kamp, hoe beter speel hulle. By die mans sal ek sê, julle is oorgerus, jy kan nie so sing goed en dink jy gaan goed rol nie. Ek soek stilte in die bus, hierdie vrouens lawaai in die bus. So dit is 'n heel waar jou mans weer, hulle voel goed as hulle klaar gewen het. Ongelooflik.
waar die wenmotief lyk my nie vir die vrouens is so groot soos by die mans nie. So ek leer ook soveel komponente van wat laat hulle tiek, wat laat hulle nie tiek nie. So ja, ek wou dit net gou vir jou ingegooi het om die mense te laat verstaan. Dit is dieselfde spel. Die reëls word bietjie anders toegepas, die toepassing daarvan alhoewel dit dieselfde reël is. En dan natuurlik die persoon op die veld sien die wêreld en die game heel anders. So as we can see, the Bok women are definitely moving in the right direction, and we can look forward to a very, very interesting time ahead. Great players, great coaching staff, everything is moving in the right direction. But as we said at the start, we're also looking at rugby in France, and this was a very, very interesting couple of weeks so far. Curwin Bosch has left the Sharks, as we all know, and he's taken up a place in Brive, in France, in the Pro D2, or the second division. Now, just as a matter of interest, this specific division is not to be scoffed at. Lots of All Blacks playing in there. Curwin Bosch himself, a Springbok, couple of Wallabies to be picked up there as well. It's a very, very strong league. It's very competitive, and it's good rugby. Now, Curwin Bosch has played in 6 of Brive's 7 matches so far. And he, at only 27 years old, he's got quite a couple of years left, I mean, just thinking of that. He's scored 52 points for Brive so far in 6 matches. 52 points in 6 matches. He's playing good rugby. It looks like he's been finding his rhythm and his mojo again. And I must say, I'm looking forward to seeing how he goes from here. Has his Springbok career, has it ended, or is it in a hiatus or a hibernation? Well, we don't know. The current Bok setup at 10 is very healthy, as is at 15, which is the 2 positions that he plays. So a lot of the questions need to be asked. What is he going to do going forward? But right now, he's focusing on what he has in front of him, and that is he's playing really, really good rugby. Also in the Pro D2, Bezier played against Grenoble. Bezier lost that game 22 points to 25, and Wilmar Arnoldi, South African, got a yellow card for Bezier. It is a very interesting comparison to make. And I know it's the Pro D2 in the top 14, so it's maybe a bit of a risky comparison to make, but I'm going to do it nonetheless. We've mentioned this last week and the week before that Owen Farrell has been struggling to find his feet in France, and this has not changed. He did not start for Racing Metro this week. He did not make the bench. He was left out of the 23 completely. Compare his statistics, 6 games, 15 points, to that of Curwin Bosch, 6 games, 52 points. 15 points to 52 points. Now, kicks at goal are kicks at goal. Doesn't matter which league you're playing in. You need to kick those goals. And Owen Farrell isn't. He's not getting them there. He's not playing well at all. He's in a bit of a slump. So how they're going to manage him remains to be seen. This guy doesn't understand the language in France. Communication is there for an issue. The culture is new to him. And all of this applies to Curwin Bosch as well. So this is actually a very, very interesting comparison to make. And we will see how it plays out carrying on. And before we move on to the next game, allow me just to add that Bayonne did indeed beat Racing Metro with 32 points to 15. And Uzair Cassiem, South African, again started for Bayonne. He's playing every week and he's playing well. Real stalwart that. Racing should be worried. They're in a bit of a downward spiral. They're not winning games. They're not playing well at all. That club has got issues, and it is the mighty Racing Metro. Interesting that last season, the lack of success was partly blamed on Siya Kolisi, who is now not there anymore, and now they're doing worse. So, double standards. We'll see. It's the French. They do things differently, and they see things completely differently to the way we do. Clermont play
played against Vans at home in Clermont-Ferrand, and they beat Vans by 55 points to 33. Very high scoring match. Christiaan van der Merwe started at number 4 at lock position for Vans. Did not have much of an impact. Vans, the new boys, they are beginning to see the realities of this league. There's a difference between the top 14 and Pro D. We've said this just now. And for the likes of Vans and their supporters, they're beginning to realize that it's not easy to hold your own. It's not impossible either, but it's an uphill battle and a tough task. So well done to Clermont, they're always a massive factor at home, and they're tough to beat, as this result also shows. Cast played at home against Stade Francais and beat them by 35 points to 13. JJ van Mescht started for Stade Francais, also scored a try for them. But that was in vain, unfortunately, because Cast were just way too strong for them. Cast also well placed on the log. We'll give the log positions right at the end. Match I watched this week, and I actually watched 2 games, but the one that I watched was Toulon play host to Montpellier. And this was a game of moments. Toulon beat Montpellier by 30 points to 17. South Africans who played there, Nico Janse van Rensburg, Kobus Reinagemond or Stamwe, they all started. The reason why I'm saying was a game of moments is the idea that I had was that Montpellier had the beating of Toulon, even in Toulon. And as early as the 20th minute, Toulon had a penalty. They were awarded the penalty right in front of their posts. They didn't go for the line, they didn't take the maul, they kicked the 3 points. For me, that was testament of the control that Montpellier had over the game. And then Toulon scored an intercept try, totally against the run of play. That was a moment. There was a moment for me that swung the game in their favour, completely, like I said, against the run of play. And maybe undeserved. Well, intercept tries usually are, but they can also be read. A guy like Jean de Villiers was brilliant with intercept tries in his playing days. He read them and scored them at will. And then right at the end of the match, Montpellier, it was after the 80th minute, they attacked. They were down by 8, so they wanted to go and score a try to get the losing bonus point from the game. And while they were doing that, a mistake was made on the ground. Toulon took possession of the ball and scored again. So those were the 2 moments that actually proves that this margin, the margin of victory for Toulon is maybe a bit skewed. It wasn't that much of a domination that it would suggest. And we will see in weeks to come what these 2 teams are going to do, because Toulon are hanging on in the top 6, and Montpellier, again, as they were last week, are near the bottom. So something needs to give, and we will see as we go on. Montpellier will play host to La Rochelle this coming weekend. That is a massive mountain to climb. And it's fast becoming a situation where they need to win as many games as they can. Sounds like a cliche, but when you're down at the bottom, you need to rack up those wins. Perpignan played host to Lyon and beat them by 29 points to 26. South African lock Marvin Orie started at lock for Perpignan. He has played in 6 of their 7 games so far. So he's racking up the minutes nicely and earning his keep. That guy is a stalwart for Perpignan, and they speak very highly of him there. And rightly so, because he's a brilliant player. Looking forward to see how his season also progresses. Then in the final game of the weekend, the other one that I watched, La Rochelle beat Bordeaux by 32 points to 22. Dylan Leitz played for La Rochelle. He was issued a yellow card. Luckily for him, he didn't influence the match. The idea that I got was that La Rochelle were businesslike. They didn't show much. They didn't show their hand. They went through the motions, and it was enough. They were well in front at the half time. Bordeaux scored points just after the half and brought themselves back into the game for a while. I got the idea that, looking back, I did get the idea that La Rochelle
let their foot off the gas ever so slightly. Maybe a little bit unprofessional of them, but they're also only human beings. And that then let Bordeaux back in, but then La Rochelle in turn scored a try, put it out of reach of them, and right at the end Bordeaux scored another try. So the scoreline of 32-22 actually doesn't do this La Rochelle performance justice. They were better than that. Like I said, they're going to be a handful for Montpellier this coming weekend, and we will see how that goes, but these guys are going to be tough to beat. They've dominated Europe the last couple of years, and it's very easy to see why. They're well coached. It's a world-class team with world-class players, and they play really good rugby. Then looking at the log, Toulouse and Bordeaux switch places. Toulouse now lead the log. They're in first place on 24 points. Bordeaux in second place on 23. La Rochelle on 22. And then the next three spots bunched together are Toulon, Clermont and Cast, all on 19 points. So it's 5 points distinguishing the first and sixth place team. So it's still very much bunched together. It's a close situation at the top of the log. And it changes hands regularly. Very interesting and very exciting competition this is, and it shows. Thank you everybody for watching. We'll be back next week with more of the same on the other rugby pod. Have fun. This is the Other Rugby Pod with Reenen Steenkamp.